Wil jy 'n miljoen rand maak? Wel, ek het goeie nuus vir jou. Dit is baie, baie maklik om 'n miljoen rand te maak as jy die persoon is wat 'n miljoen rand kan maak. Dink bietjie daaroor. Ek gaan dit weer sê. Dit is baie maklik om 'n miljoen rand te maak as jy die persoon is wat 'n miljoen rand kan maak. Jy sien, jy kan meer kry in hierdie lewe, maar dan moet jy meer word in hierdie lewe. En dit het my 22 jaar gevat van waar af ek kom om my mindset te verander, om my habits te verander, om myself te improve, om die persoon te word wat 'n miljoen rand kan maak. En toe maak ek miljoene soos dit. En toe vat het my nog 5 jaar van boeke lees, business experience gain, my mindset verander, my habits verander, myself verander, totdat ek die persoon geword het wat met 10 miljoene kan werk. En nou is ek besig om myself te improve, om die persoon te word wat met 100 miljoene kan werk. En ek het nog nie 'n biljoen rand gemaak nie, want ek is nog nie die persoon wat 'n biljoen rand kan maak. Jy sien, moenie fokus op die miljoen rand. Fokus daarop om die persoon te word wat die miljoen rand kan maak. En dan sal jy sien, ware geluk kom nie van wat jy het of wat jy kry nie, maar wie jy word in die proses, hoe jy develop as 'n persoon in die proses om by daardie miljoen rand uit te kom. So dink bietjie, wat kan jy doen om jouself te improve, om daardie persoon te word wat die miljoen rand kan maak? En dan sal jy 'n miljoen rand maak.